Goeiedag Eldo familie. Baie hartlik welkom by 14 Februarie se uitsending. Terwyl u u plekke daar neem, dalk 'n bietjie rustig raak. Kom ons word bewus daarvan dat ons wanneer ons so in sy teenwoordigheid kom, dat die Here by ons is, dat hy baie naby is, dat hy ons besoek, dat hy ons wil toerus, dat hy ons wil troos en dat hy met sy groot krag baie naby aan ons wil wees. Wanneer dit so is, dan groet hy ons met die genade en die vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Amen. Ek gaan ook nou 'n paar oomblikke gee van stilte sodat u kan tot rus te kom, tot bedaring kom en ons regtig kan stil word voor die Here ons God. Liewe broer en suster, liewe medegelowiges, vandag wil ons praat oor die tema van geestelike weerbaarheid. Hoe geestelik weerbaar dink jy is jy? En hoe werk dit? Wat maak ons geestelik weerbaar? Nou ek dink daar's baie dinge wat ons kan sê, oefeninge, geestelike dissiplines wat ons sou kon beoefen om ons te laat toeneem in ons geestelike weerbaarheid. Maar ek dink een van die belangrike dinge is dat die Bybel ons op 'n pad wil vat waar ons 'n Bybelse wyse kweek van dink oor die lewe, dink oor die wêreld waarbinne ons ons bevind. Met ander woorde, die hele ou gedagte van 'n Bybelse lewens- en wêreldsbeskouing. Dit is so belangrik vir ons geestelike weerbaarheid. As ons dit nie doen nie, as ons nie die Bybelse weg volg en dink vanuit die Bybel oor die lewe nie, dan moet ons self ons potjie krap soos wat die wêreld doen waarin ons ons bevind. En dan vind ons idees wat vreemd is, vreemd aan die Bybel. Dalk vreemde idees uit ander wêreldgodsdienste wat kan kom nes maak in ons lewens. En natuurlik ook dit wat in die gemoed van 'n mens opkom, dat elkeen doen wat reg is in sy eie oë. En dit is 'n gevaarlike pad om jou op te begewe. As ons oor die sekulêre praat teenoor die Bybelse, dan is dit juist dit wat ons bedoel. Wegleef van Bybelse waardes en Bybelse nadenke. So ek nooi vir u uit, kom ons lees hier vandag uit 1 Petrus 2 by vers 11, ons teksgedeelte, waar dit juist ook oor hierdie saak gaan. Die mense vir wie Petrus skryf, soos u weet, is mense wat in baie dieselfde situasie as ons was. Destyds as wat ons in vandag is. Hulle was mense wat uitgestoot was, hulle het, moes baie keer vlug vir hulle lewens, in hulle tyd het dit beteken as jy 'n Christen word van 'n Jood af of van 'n heiden se afgodsdienst wat jy aanbid het, dit beteken jy verloor ook jou familie stoot jou ook uit. So hulle het baie op die rand gelewe, ekonomies as hulle
uitgedaag gewees, was nie goeie tye vir hulle gewees nie. Hulle het afsondering beleef, weg van mekaar af, weg van jou medegelowiges. Hulle het in klein groepies aan die rand van die stede gebly en het baie verwerping beleef. Ons in die koronavirus het met ons gemaak dat ons baie van dit ook gemeenskaplik met hulle het en dat ons met ander woorde uitgedaag word in ons lewensstyl. Dan skryf Petrus aan hulle en hy skryf hier in 1 Petrus 2 by vers 11: Geliefdes, in die wêreld is julle vreemdelinge en bywoners. Daarom dring ek by julle daarop aan om nie aan sinnelike begeertes toe te gee nie. Dit verwoes net 'n mens se lewe. Gedra julle altyd goed onder die heidene, sodat al praat hulle kwaad van julle asof julle misdadigers is. Hulle julle voorbeeldige lewe kan sien en God kan verheerlik op die dag van afrekening. Omdat die Here dit wil, moet julle julle onderwerp aan elke menslike owerheid, of dit nou die keiser as hoogste gesag is of die goewerneurs as sy gevolmagtigdes, wat die wat kwaad doen moet straf, maar die wat goed doen moet prys. Dit is die wil van God dat julle deur goed te doen 'n einde sal maak aan die kwaad wat mense sonder begrip uit onkunde praat. Julle is vry, maar moenie julle vryheid gebruik as dekmantel om kwaad te doen nie. Gebruik dit om God te dien. Julle moet alle mense respekteer en julle medegelowiges lief hê. Vrees God, eer die keiser. Een van die leerstukke van die Bybel wat vir ons baie belangrik is op ons pad na geestelike weerbaarheid toe, is die leerstuk oor die tydelikheid van die lewe. Die lewe in al sy glorie is tydelik. Dis is waaroor ons vandag met mekaar wil praat. Die Bybel praat ernstig en baie duidelik daaroor. En dis maar eintlik al wat ons met mekaar wil deel vandag. Met die gedagte dat as dit in jou lewe inkom, as jy dit meer oordink, as dit meer deel vorm van hoe jou gedagte in jou hart werk, hoe jy na die lewe kyk, dan sal daar ook in jou opstaan 'n stuk sterkte, 'n weerbaarheid teen die aanslag wat die lewe op ons almal loods. Die Bybel praat oor die lewe op aarde as 'n tydelike opdrag, 'n stuk tydelikheid wat daarin sit, waaroor 'n mens baie realisties moet wees. Die Bybel gebruik baie beelde, metafore om ons kort, tydelike, verganklike lewe te beskrywe. Dit word beskryf met die woorde, dit is 'n mis, 'n vinnige hardloper, 'n asemstoot, 'n rookwolkie. Die slimme Job het gesê, ons is van net gister af hier. Ons dae is so vlugtig soos 'n skaduwee op die grond. Daarom is dit baie belangrik, liewe medegelowige, om die beste weerbaarheid te ontwikkel, om die beste uit jou lewe te haal, is daar twee waarhede wat jy nooit moet vergeet nie. Die eerste een is, dat die lewe in vergelyking met die ewigheid baie, baie kort is. En die tweede saak is, dat die aarde net 'n tydelike woonplek vir ons as gelowiges is. Ek en jy gaan nie lank hier wees nie. Ons moet dus nie te gewoond raak aan hierdie aarde en al sy skoonheid, alles wat hy vir ons bied nie. Vra vir God om jou te help om die aarde te sien en jou lewe op aarde te sien soos wat hy dit sien. Dawid het so gebid daar in Psalm 39, toe hy vir die Here gevra het, maak tog aan my bekend wanneer my einde sal wees, Here, en hoeveel daar vir my oor is, sodat ek sal weet wanneer my lewe verby is. Dawid is uiters bewus in daardie psalm van die kortstondigheid van sy lewe en hy wil die saak met die Here uitmaak van hoeveel tyd hy nog oor het. Die Bybel vergelyk baie keer die lewe op aarde met die tydelike verblyf in 'n vreemde land. Dis nie jou permanente tuiste nie. Dis nie jou finale bestemming nie. Jy is eintlik maar op besoek op aarde, op pad na 'n ander bestemming wat elders is. Die Bybel gebruik woorde soos vreemdeling, pelgrim, besoeker, reisiger, bywoner om ons kort verblyf op aarde te beskryf.
Dawid en die hele res van die Bybel sluit by hom aan soos ons gelees het. Ook Petrus sê vroeër wat as wat ons gelees het in 1 Petrus 1 sê hy: "Leef dan in eerbied vir hom gedurende die tyd van julle vreemdelingskap in die wêreld." En daarmee bedoel hy die hele res van die tyd wat jy leef op aarde as 'n gelowige. Hy praat met mense wat nou onlangs tot geloof gekom het en hulle besef daar lê nog 30, 40 jaar dalk van hulle lewe op aarde voor, maar dit is vreemdelingskap wat 'n mens beleef dan in die in jou lewe op aarde. In die FSA het hulle die gebruik dat as mense uit ander lande, sê maar uit Mexiko of Kanada na die FSA toe kom om werk te kom doen daar, om in die landbou te werk of enige ander werk, moet daar 'n bewys wees van jou registrasie as 'n besoeker terwyl jy nog 'n burger in jou eie land is. En daardie registrasiekaart is groen van kleur. Hulle praat van jou groen kaart wat jy altyd by jou moet dra as jy nie 'n burger van die FSA is nie, om te bewys dat jy die reg het om op daardie oomblik in die land te wees. Christene behoort 'n geestelike groen kaart te dra om ons te herinner daaraan dat ons burgerskap nie in hierdie wêreld is nie, maar dat dit eintlik in God se nuwe wêreld lê. God wil hê dat sy kinders moet anders dink oor die lewe. Anders as wat ongelowiges dit doen, anders as wat die sekulêre wêreld waarin ons leef dit doen. Die wêreld is aardsgesind. En die Bybel wil ons losmaak van 'n absolute aardsverbondenheid wat daar in ons lewens kan wees. Ons is burgers van 'n ander wêreld, God se nuwe wêreld. Ware gelowiges verstaan dat die lewe uit baie meer bestaan as net ons kortstondige lewe hier op hierdie planeet waarop ons ons bevind. Ons ware identiteit lê op 'n ander plek. Ons is burgers van ons tuisland. En die aarde is nie ons tuisland nie. Ek en jy, sê die Bybel, leef hier as bywoners. En dink maar terug aan die dae in die era toe ons ook in ons land bywoners gehad het, daar vroeg in die 20ste eeu, wat op die plase vir die boere gewerk het. Ek het eenmaal 'n gesprek gehad met iemand wat van Italië afgekom het en 'n bywoner daar naby Sannieshof in die ou Wes-Transvaal, 'n bywoner op 'n boerse plaas geword het. Sonder regte, sonder voorregte. Eintlik maar 'n tipe van 'n bedelaar wat van die genade van die boer afhanklik was. Die Bybel is baie reguit oor die gevare van 'n lewe vir die hier en nou. Want lewe mens vir hier en nou, dan jaag jy ook die waardes, die prioriteite, die lewenswyse van die wêreld na en wil dit jou opslurp, wil dit jou insluk. En dit gebeur so sito-sito. 'N Mens kom dit nie agter nie. Wanneer ons met die wêreld en sy versoekings flankeer, sê die Bybel, dit is geestelike oorspel. En daarom sê Jakobus vir ons: "Weet julle nie, julle ontrou is, dat vriendskap met die wêreld vyandskap teen God is nie. Wie 'n vriend van die wêreld wil wees, wys daarmee dat hy 'n vyand van God is." Klaar. Die keuse het geval. Dis klaar gemaak. Miskien moet ons so daaroor dink. Gestel nou, jy word aangestel as 'n ambassadeur in 'n vreemde land. Jou president kom en vra jou om jou om Suid-Afrika verteenwoordig in 'n vreemde land. As jy daar na daardie land toe gaan waar jy ambassadeur moet wees, sal jy waarskynlik 'n paar dinge moet doen om effektief te wees in jou ambassadeurskap. Jy sal die taal van die land verkieslik moet aanleer sodat jy kan goed kommunikeer met die mense daarso. Jy sal ook hulle gebruike en hulle kultuur moet aanleer. Anders gaan jy nie doeltreffend wees en nie verstaan wat in daardie land gebeur nie. Jy gaan nie beleefd ervaar word deur die mense as jy nie hulle kultuur ken en weet hoekom hulle sekere dinge op sekere maniere doen nie. As ambassadeur sal jy nie jouself kan afsonder van daardie mense nie. Jy sal betrokke by hulle moet wees. Jy sal kontak met hulle moet maak, verbintenisse met hulle moet aangaan om jou
as ambassadeur te kan uitvoer. Maar nou kan dit mos gebeur dat as 'n mens 'n ambassadeur is in 'n vreemde land, dat jy so gemaklik begin voel in daardie land en dat jy later versot raak op daardie land, dat jy dit later bo jou eie vaderland verkies, dan gaan daar dinge met jou gebeur, jou loyaliteit en jou toewyding sal verander. Jy sal in jou rol as ambassadeur so bietjie die rol wat jy speel dalk nie meer nakom nie, dit sal in gedrang kom. Pleks daarvan dat jy jou vaderland verteenwoordig in jou nuwe land, sal jy meer soos die mense van daardie land beginne leef en optree. Jy sal in terme van jou vaderland waar jy vandaan kom, 'n verraaier uitdraai. Nou sê die Bybel, baie mense, baie Christene ook, het oor die loop van tyd hulle koning en hulle koninkryk waar hulle vandaan kom verraai. Hulle het ewe dwaas besluit dat hulle tuiste hier waar hulle op aarde woon, dat hulle dit hulle enigste tuiste is waar hulle hulle bevind. En dit is nie. Dis wat die Bybel sê, dit is nie. Die Bybel is baie reguit daaroor. Ons het hier gelees in ons geleese gedeelte, geliefdes, in die wêreld is julle vreemdelinge en bywoners. Daarom dring ek by julle aan om nie aan sinnelike begeertes oor te gee nie, toe te gee nie. Dit verwoes 'n mens se lewe. Die Bybel waarsku ons dat ons nie te geheg moet raak en al die dinge wat om ons is nie, hierdie wêreld waarbinne ons leef nie. Want sê die Bybel, hierdie wêreld soos ons hom ken, is aan die verbygaan. En hierdie feit, liewe medegelowige, dat die wêreld nie ons uiteindelike tuiste is nie, verklaar 'n paar sake. Dit verklaar hoekom volgelinge van die Here, die disippels van die Here Jesus, in hierdie wêreld probleme en verwerping ervaar. Dit verklaar ook dat dit vir ons baie keer lyk asof al God se beloftes nie vervul gaan word nie. En asof die gebede van sy kinders nie eintlik gehoor word en nie na geluister word nie en nie beantwoord altyd word nie. Dit verklaar dit vir ons. Want u weet, ek beleef dit so en ek dink as u daaroor dink sal u met my saamstem. Die lewe is baie keer so goed en die aarde is so mooi, daar kom ons daar oomblikke in ons lewens waar alles net in die regte plekke val en waar mense 'n stuk geluk beleef, waar jy in ek wil amper sê soos Engels sê, in 'n wow oomblik het, waar jy in vervoering kan raak oor die skoonheid, die heerlikheid, die geluk wat die lewe oor ons pad kan bring. En dit kan 'n mens verslaaf, daardie geluk, nie waar nie. En ek dink die Bybel vir ons sê om te sorg dat ons nie te geheg word aan hierdie wêreld nie. Laat God toe dat daar altyd maar ongedurigheid in ons lewens inkom en dat ons dit ervaar. En dat dit so is dat ons verlange daardie geluk, daardie harmonie waarna ons smag. Dat dit in hierdie kant van die lewe, hierdie kant van die ewigheid, kan dit nooit eintlik regtig vervul word nie. Ons beleef net flitse daarvan as ons in daardie oomblikke kom waar dit alles vir ons goed uitdraai, waar daar oomblikke van geluk is in ons lewens. Want die aarde is nie ons laaste tuiste nie. Ons is geskep vir iets wat baie groter is en baie beter is, sê die Bybel. Ons is soos visse op droë grond. En net soos 'n vis nie op droë grond kan leef en regtig vergenoegdheid kan beleef nie, want hy is gemaak om in die water te swem. Net so kan ek en jy nie op hierdie aarde ons ware tevredenheid en geluk vind nie. Dis soos 'n arend wat nooit vlieg nie. Hy kan net nooit by daardie punt kom waar hy kan sê ek is tevrede met hoe dit met my lewe is nie. Ons is vir meer gemaak. Ons kan gelukkige oomblikke ervaar op hierdie aarde. Die Here gee dit vir ons uit genade. Maar die Bybel sê ook, dit wat kom is groter en dit is beter.
die besef dat alles wat ons op aarde beleef, ook selfs die geluk daarvan, dat dit ook tydelik is, maak dat 'n mens se waardes radikaal moet verander. En as daardie waardes radikaal verander, en jy begin anders kyk na die wêreld, anders verwag oor die wêreld, verwag oor jou eie lewe ook en wat God vir jou moet gee, dan kom daar weerbaarheid in jou lewe. C.S. Lewis het gesê, alles wat nie ewig is nie, is vir ewig waardeloos en nutteloos. Dis 'n fatale fout, liewe broer en suster, om te dink dat God se doelwit vir jou lewe is stoffelike welvaart en sukses. Veral op die manier wat die wêreld dit omskryf. 'N oorvloedige lewe waarvan Jesus praat in Johannes 10, dat as van hy sê, ek het gekom sodat jy die lewe in sy oorvloed kan hê. Daardie oorvloed het niks te doen met stoffelike oorvloed nie. Selfs getrouheid aan God waarborg nie sukses en voorspoed vir ons in ons lewens nie. 'N Mens kan nie van die Here verwag omdat jy aan hom getrou is dat hy jou sukses in jou loopbaan, voorspoed, gesondheid, al die dinge wat ons van hom begeer moet gee. Nie selfs nie dat hy jou suksesvol in jou bediening moet maak nie. Paulus, die voorbeelde van die Bybel, Paulus was 'n getroue diensknegt van die Here Jesus Christus en hy is in die tronk gegooi. Johannes die Doper was 'n getroue volgeling van God en hy is onthoof. Miljoene mense het oor baie eeue beleef dat ten spyte van hulle getrouheid is hulle vervolg, het hulle martelaars geword. Hulle het alles verloor, hulle kon aan die einde van hulle lewe niks wys daarvoor nie. Maar die einde van die lewe is nie die einde nie, is wat die Bybel sê. In Hebreërs 11 kry ons mos waar God praat oor sy geloofshelde. Ons kry mos die helde galery wat vir ons uitgestel word daar. En in God se helde saal is die mense wat daar hang nie die mense wat welvaart en sukses en mag in die lewe verkry het nie. Dis die mense wat die lewe as 'n tydelike opdrag beskou het. Dis die mense wat hom getrou gedien het terwyl hulle verwag het om opgeneem te word in sy nuwe wêreld. Hebreërs 11 sê so oor die mense in God se helde saal. Terwyl hulle steeds geglo het, het al hierdie mense gesterwe sonder om te verkry wat beloof is, maar hulle het dit uit die verte gesien en daaroor gejuig. En hulle het erken dat hulle hier op aarde slegs vreemdelinge en bywoners is. Maar hulle het na 'n beter vaderland, dit is die hemelse, verlang. Daarom is God nie skaam om hulle God genoem te word nie. Trouwens, hy het vir hulle 'n stad gereed gemaak. Jou tyd op aarde is nie jou volle lewensverhaal nie. Die res van die hoofstukke van jou lewe, na jou aardse lewe, moet jy nog lewe. Dit sal duidelik word daar in God se nuwe wêreld. Maar liewe medegelowige, dit kos geloof om as 'n vreemdeling op aarde te leef. Ek wil afsluit met 'n ou storie wat dikwels oor vertel word. Die storie van die sendeling wat toevallig op dieselfde skip was as die president van die Verenigde State van Amerika. Die boot was op pad van Europa af terug na die VSA toe. En toe hulle vasmeer daar in New York, was daar 'n juigende skare mense, 'n militêre orkes, 'n rooi tapijt. Die media was daar, die baniere, alles om die president terug te ontvang in sy land, in sy tuiste. En die sendeling het ongemerk, het hy aan wal gegaan. Hy het homself in daardie proses, toe hy sien die groot fanfare waarmee die president ontvang word, het hy homself jammer gekry en hy het wrokkig by God begin kla oor die verskil tussen hom en die president, hy as kind van God. En wat was die Here se antwoord vir hom?
My kind, maar jy is nog nie tuis nie. Wanneer die lewe moeilik raak en wanneer ek en jy begin twyfel, wanneer jy wonder of die lewe vir Christus die moeite werd is, dan moet jy en ek onthou, ons is nog nie tuis nie. Is dit jou oortuiging? Is dit die waarde waarvolgens jy wil leef? As jy dit doen, liewe broer en suster, dan verander dit die manier waarop jy leef. Dit maak jou geestelik weerbaar. Dit maak dat jy nie so maklik gaan knak nie. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons dankie dat ons hierdie woord van U ontvang. Ons dankie dat hierdie waarde van die lewe as net tydelik so kragtig in die Bybel van gepraat word en dat die boodskap so duidelik na ons toe kom. Ja, al hierdie beelde wat die Bybel gebruik om daaroor te praat. Ons moet erken, Here, dat as ons dink oor ons lewe, dan wil ons vasgryp aan daardie oomblik waar alles reg uitwerk, waar ons oomblikke van geluk beleef, waar alles vir ons goed uitgedraai het. En wanneer dit weer verdwyn, dan wil ons terugval en wil ons vra en kom daar twyfel in ons gemoed op. Ons wil bid, Here, maak ons geestelik weerbaar. Maak ons mense wat vashou aan U wat ewig is. Dankie dat U ook daardie ewigheid vir ons skenk as gawe. Dankie dat ons op pad kan wees met ons lewens. Help ons, Here, dat ook ons sterflikheid ons elke dag daaraan sal herinner. Dat ons wag om ingeneem te word in U sale waar U die gelowiges, U kinders ontvang. Dankie dat dit ons troos vir mense wat ons vooraf uitgegaan het in die dood. En dankie dat dit ook vir ons troos in ons eie lewens. Maak ons nou hier mense wat alle ander mense respekteer. Mense wat ons vryheid waarin U ons gestel het gebruik om U te dien. Mense wat ons medegelowiges liefhet. Maak ons diensbaar aan U wil in hierdie wêreld, sodat U naam verheerlik kan word. Amen. In die hande gee ek my lewe oor, van Here trouwe God. In die hande gee ek my lewe oor, van Here trouwe God. Thank you.